Hoi, welkom. Dit is vandaag Stil Zaterdag, in Engels bekend als Holy Saturday. En ons sit eindelijk vandaag bij die koringkorrel wat in die grond geval het. Gister, die dag van die kruisiging, het ons in die geest gesit bij die kruis, bij Jezus, en bewus geraak van die koringkorrel wat in die grond moet val om te sterf en dan kan haar nieuwe leven komen. En nou vandaag in een zekere sin sit ons bij die koringkorrel en ons wonder wat nou. Als een mens haastig raak en je wil die koringkorrel uithaal en oopbreek, dan gaan haar nie nieuwe leven komen. Nie. Dan vernietig je die kiem van die leven. So die geheim is om te wachten tot die leven komt. Kom, ik lees voor ons uit Johannes 12, uit die so van vers 24. Amen, amen, ik sê vir julle. Als een koringkorrel niet in die grond val en sterf niet, blijft het net één enkele korrel. Maar als het sterf, draait het baie vrug. Wie zijn leven lief het verloor dit, maar wie zijn leven in hierdie wereld gering ach, zal het voor die eeuwige leven behou. Onthou, dit was Jezus sy eie woorde gewees, wat hy gepraat het, hierdie beeld van die koringkorrel, al gebruikt Paulus dit ook, in Korintiërs, het Jezus eindelijk gesê, hy is soos 'n koringkorrel, wat in die grond moet val en sterf. En dan kan haar leven kom, vir baie, vir jou en vir my. En nou vandag, nou sit ons hier by die koringkorrel, en ons moet wacht. Ek het vir ons 'n aanhaling gebring, van Joan Chittister, waarin sy skryf, "Everyone who has ever lived, who will ever live, will someday undergo a holy Saturday of their own. Someday we will all know the power of overwhelming loss when life as we know it changes, when all hope dies in mid-flight. Then, and only then, can we begin to understand the purpose of Holy Saturday. The importance of Holy Saturday lies in its power to bring us to the kind of faith the spiritual masters call mature. Holy Saturday faith is not about counting your blessings. It is about dealing with darkness and growing in hope. Without the Holy Saturdays of life, none of us may ever really grow up." Toe ek die eerste keer hierdie woorde gelees het, het dit my regtig baie laat dink. Ons is so geneig in ons geestelike lewe om altyd die positiewe te soek. En ons leef in 'n kit samelewing waar antwoorde altyd baie vinnig moet kom. Maar het is wonderlik dat daar in die kerk en dan op Paasnaweek, ons grootste feestweek van die kerkjaar, 'n stil Saterdag ingebou is, waar ons eindelijk net moet sit en wacht en vertrouw en geduldig wees. Op Stil Saterdag sit ons met ons verlies, met ons pijn. Denk aan Maria, toe Christus die Vrydag gekruisig is, hoe dit vir haar moes voel daar die Saterdag. Denk aan die disciples, aan hulle ontnuchtering en verwildering. Hulle gevoel van verlies, want hulle die koninkryk sien kom, hulle het gedebatteer, wie gaan aan sy linker en wie gaan aan sy rechterhand sit, en nou is alles weg. Dit het donker geword. Stil Saterdag. Ons moet leer om te wacht. So ons het weer die skillerij van Salvador Dali hierso. En as jy kyk na hierdie skillerij, dan is het eintlik baie opvallend hoe donker dit is. Die grootste deel van die agtergrond is eintlik pik, swart, donker. Christus is wel die lig daarin, soos ons uit die evangelies leer en glo, en soos Paasnaweek vir ons ook sê, in die donker, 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 kom daar een lig, die lig vir die wereld. As jy dan verder kyk na die skillerij, dan sien jy hoe die lig deurbreek, hierso, en hoe Christus eindelijk afkyk, op dit wat dan hieronder gebeur. En as jy mooi kyk na die skillerij, dan sien jy die see, en die see is dood, doodstil. Daar is nie 'n golfie nie. Dit lyk of daar geen lewe is nie. En dit sê vir my eintlik ook iets van daai stil Saterdag. 'n Tyd van wag. Ons sien twee figure hierso by hulle vissersbootjie met 'n net. En hulle staan stil. Het hulle ook staan en wag?
was hulle ook onseker, wat gaan nou aan? Wat gaan die toekomst bring? As die see so doodstil is, daar is nie golfies nie, daar is niks. Waarvan gaan ons leven? En hulle wag. Party mense wat oor die skillery skryf sê, Jesus het sy opdrag gegee, julle moet vissers van mense wees. En daaronder gaat niks aan nie. Of dit is wat Dali bedoel het, dit weet ons nie. Maar vir stil Saterdag herinner het ons aan wag, aan stilte. So my uitnodiging aan jou is, kryf jou 'n plekje in die tuin of dalk ergens in jou huis, waar jy vir 'n ruk stil kan sit, sal weet jy is alleen, die selfoon gaan jou nie pla nie, jy sit in stilte, en dan raak jy bewus van die verlies in jou leven. Waarmee sit jy vandag? Is het iemand wat oorlede is die afgelopen tyd? Is het die verlies van 'n verhouding? Misschien een huwelik wat skeef geloop het? Enig iets in jou leven wat vir jou 'n baie seer pynlike verlies is. Die uitnodiging van Stil Saterdag is, gaan sit daarmee. Moet nie jou seëninge probeer tel nie. Sit by die pyn, sit by die verlies. Leer om te hoop, want op Paasondag breek die lig in al sy felheid deur en leef ons dan weer in die lig. Kom ons maak oor toe in ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Stil Saterdag. Wat ons nie hoef te voel, ons moet suksesvol wees of ons moet vandag iets bereik nie. Maar dat ons kan sit in stilte by die graf en wag by ons pyn, by ons verlies, in die wete dat U is in beheer van alles en U sal die lig weer laat skyn wanneer dit tyd is, wanneer die nuwe lewe kan deurbreek op die tyd wat die regte tyd is. Help ons asseblief daarmee. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.